20 Minutes Setswana biedt aan. Goeiedag, Abuti. Sê hallo vir die kinders. Dumelang bana. Vandag leer ons hoe om te sê my broer, my ma, my pa, my hond en my kat. Is julle reg? Ja! Abuti, hoe sê 'n mens my broer in Sesotho? Abuti waka. Dis reg. Abuti waka. En hoe sê 'n mens my hond in Sesotho? Ncha yaka. Dis maklik. Ncha yaka. OK, stop vir 'n sekond. Laat ek vinnig verduidelik. Wanneer ons sê my broer, my pa, my ma, gebruik ons wa. En wanneer ons sê my hond en my kat, gebruik ons ja. So wanneer ons sê abuti waka, sê ons eintlik broer van my. Die wa beteken van en in hierdie konteks beteken ka my, broer van my. So wanneer ons sê ncha yaka, beteken die ja weer eens in hierdie konteks van hond van my. Kom ons oefen nog so 'n bietjie. Abuti, hoe sê 'n mens my ma in Sesotho? Me waka. Baie mooi. Mme waka. En hoe sê 'n mens my pa in Sesotho? Ntate waka. Dis maklik. Ntate waka. Nou, hoe sê 'n mens my kat in Sesotho? Katsi yaka. Baie mooi. Katse yaka. En nou verstaan jy 'n bietjie beter hoe om te sê iets is myne in Sesotho. Totsiens, Abuti. Sala hantle. Sien julle volgende keer.